Kom ek jou gou-gou vertel. Wat van die e-mails van jou tropdryfwerk, enige kommentaar? Ek gaan jou gou-gou vertel. Wat het daar gebeur? Vra net, en Jacobus het vir Mariska 'n fake e-mail gestuur waarin hulle kantig ek en Matilda se gesprek opgeneem het. Hulle was Matilda en hulle was Joe Lawrence 7 in daardie e-mail. En in daardie e-mail het hulle kamstig 'n naweek bespreek tussen Joe en Matilda. En ek sal die mail vir julle wys. OK? So, hulle probeer hulle agterend af om my en my vrou uit mekaar uit te skeer. En almal van julle wat dit probeer doen, gaan 7 keer voel wat ek en sy voel. OK? So, ek het bewyse daarvan dat hulle dit vooraf beplan het. Siek in die kop, en julle kyk na hierdie ouens asof hulle die alfa en die omega is. Daar is iemand wat hier neergesit is voor julle oë wat vir jou wys jy kan vandag nog kanker oorleef. Maar julle stel belang om eerder na mense soos Franet te gaan kyk. Né? Hy wat nie eers sy eie content kan plaas nie, maar wat alles plaas oor my. So sê gou-gou vir my. Wie dink julle is siek in die kop? Hulle wat deel is van Jeremia 8 vers 3 en Matteus 8 vers 22 se zombie clan, of die klomp wat luister na hierdie weird ou wat vir jou sê jy het nie meer nodig om kanker te kry nie. Nou gaan kyk gerus na daardie ouens se e-mails. OK. Doen dit vandag nog. En as jy dit regtig wil sien, laat weet my, dan stuur ek vir jou dit wat hulle vir my vrou gestuur het, met Jacobus se naam bo aan. So stupid dat hy nie eers sy eie naam daaruit kan vee nie. Dan is hy besig om 'n gesprek te hou tussen Joe en Matilda. Lekker, nee? Lekker. Hey boys, julle verdrukking gaan die groot verdrukking wees terwyl ek by 'n bruilof is. En dan gaan jy op jou tande kners. Keep it up. Doen wat julle dink goed is.